Hallo, ek is Pierre van der Vyver. Ek is hoof van House of Fiber. Ons is baie opgewonde. Ons is 'n lekker span wat by mekaar gekom het. Ons is die hele volledige Bokkerspan. En ons is baie opgewonde vir die nuwe tegnologie en die nuwe dinge wat vir ons voorlê. Ons gaan baanbrekerswerk doen. En op hierdie stadium sien ons verskriklik daarna uit en gaat dit baie goed met ons. Ek is baie trots op ons huidige span en ons het ook die jong mense wat by ons kan oorneem eendag. Ons is 'n totale nuwe konsep wat ons wil vestig is central warehousing. Dit beteken dat ons wil so effektief moontlik ons vesel hanteer. Waar natuurlik ons spesialiseer in Bokkar en waar ons ooreengekom het met een van die ander makelaars om ook hulle haar dan saam met ons te hanteer wat ons die grootste gros van die Bokkar onder een dak gaan hê. Wat interessant sal wees en goed sal wees vir kopers en sowel ook as vir die buiteland. En dan het ons natuurlik House of Fiber as 'n volledige makelaar soos ons lewer alle dienste en het ons dan ook voorsiening gemaak dat die wol wat ons kliënte vir ons lewer dan ook by 'n oppositie makelaar gelewer sal word wat dan ook dieselfde finansiële voordeel daar vir ons sal wees. Ons is baie trots daarop dat ons volledig reg is om die nuwe sustainable guidelines te volbring in wol en in Bokkar en ons moet gereed wees daarvoor en ons is baie bly dat ons die nodige infrastruktuur het om dit te doen. Ons bied ook alreeds veilinge aan, nie net die veiling van wol en Bokkar nie, maar ook lewenawe veilinge. Ons is baie trots dat ons van die einde van die begin van September ook ons eerste groot ramveiling sal aanbied en dat ook die ram en stoetram veiling van die Angora Genootskap ook en ons toe geken is en wat ons van die einde van die jaar af ook daar sal optree om vir julle te adviseer en ook die beste pryse te kry. Ons is ook baie trots daarop wat ons van dag 1 af die grootste Bokkar makelaar in die land is en ons streef daarna om weer terug te gaan na ons posisie waar ons die grootste makelaar in die wêreld is en die leiding so ook daar neem. Ons is ook baie trots op die feit dat ons alreeds al die beste pryse gekry het en dat die grootste en bekendste skeersels ook alreeds hulle self toegewy het om saam met ons die pad te loop. Ons nuwe pakhuis is geleë in 50 Patterson Road in Noordeinde. En ek self en my hele span is baie opgewonde oor die nuwe fasiliteite. Ons het lank gesoek daarvoor om die ideale fasiliteite te kry. Dis die beste fasiliteite in die land vir die hantering van sy Bokkar. Jy sal sien die agter my en as jy dit self besoek, die lig is die beste. Ons het regtig opgewonde geraak toe ons hierdie fasiliteit raakgeloop het. Jy sal ook sien is baie modern en voldoen aan alle standaarde wat die oorseese markte wil hê. En ons nooi uit om te kom kyk waar ons is in Noordeinde en ons glo julle sal dit geniet. Vir enige verdere inligting, kontak ons gerus. Jy sal sien ons telefoonnommer sal aan u verskyn as ook op ons e-posse wat adresse wat aan u sal verskyn, maar kontak ons gerus. Ons sal graag u op die plaas wil besoek of by in die gemeenskap of kom besoek hier ons hier onder in Port Elizabeth.